Hi julle, ek wil julle net mooi voorstel aan my span hier by GSI op ons standplaas. Julle net welkom om ons te kom kuier en hallo sê. Môre, ons is lekker hier by Nampo. Ons vat julle gou deur ons stalletjie wat ons gebou het hierso in een van ons silo's. Hierdie voorbeeld van 'n silo is 500 ton silo. Ons het hier binne voorbeeld gestal vir julle van ons kommersiële chaier, een hier by angle. Dit is baie sagte manier om produkte skuif. Hierdie ene byvoorbeeld doen so tussen 60 en 80 tonne uur en baie soos ek genoem het kommersieel. Hier aan die kant is ons walkways wat ons noem. As jy jou silo's inlaai met die chain conveyors, sal hierdie bo op jou dak lê. Conveyor lê aan die een kant en jy kan aan die ander kant loop natuurlik om by jou chain conveyor uit te kom om hom te kan diens en seker te maak jy kan olie in die gearbox sit, sprocket tension en so aan. As ons dan 'n bietjie hierdie kant toe skuif, hierso het ons een van GSI se noem is 'n series 2 elevator. Dis ons kommersiële elevator. Hy doen ook so ongeveer tussen 60 tot 80 tonne uur op millies natuurlik. En dan ja, dit is die 500 ton silo en ons staan natuurlik op 'n vol deurligtingvloer. Ons het vir die silo ene opgesit om net te wys die verskillende vloere tussen 'n die enetjie met die gaatjies en natuurlik 'n korrellok. Ons laai die silo uit met 'n spiral. Hy het is wat ons noem 'n center well en dan twee intermediate wells. Hy sal hom vir jou uitlaai aan die buitekant tussen 50-60 tonne uur. 'N Opsie natuurlik om van hierdie kommersiële chain conveyors deur te sit en hulle ook te gebruik. Die voordeel daarvan is jy kan van die ander kant dan nog meer wells vat. So met gravitasie gaan jy meer uitgelaai kry deur silo uit voor jy met 'n auger hoef te begin inlaai. En dan hierso is die auger aan die buitekant. Die wells of die sluise wat ek binnekant gewys het word beheer met 'n rack and pinion wat ons noem hierso. Jy sal altyd natuurlik jou center well eers oopmaak wat gravitasie mee uitlaai. Hy sal hierdie kant toe gooi en dan van hier af gaan hy in 'n bakkie hyser in wat sal opgaan na jou trokke toe of waartoe jy die produk ook al wil skuif. So hierso is van ons wine axle fans. Hulle het natuurlik die plastic blades. Jy kry hulle in verskillende groottes, hang af van die grootte van jou silo en die deurligting wat jy wil in hê. Ons het hulle van 3 horsepower tot omtrent 20 horsepower, so hang af wat die behoefte en die grootte van die silo is, maar daarso is van ons wine axle fans wat ons het. En dan as ons bietjie beweeg hier aan die linkerkant. Alraai, so hierdie is die groter fans. Hierdie is die fans wat ons gebruik op ons topdroërs. Ons het natuurlik ons topdroërs doen 'n single burner en fan. Hy gebruik een van hierdie en een van hierdie. Hulle gee vir ons so 20 tonne uur op 5 punte, ongeveer van 20% moisture af. En dan hierdie is 'n 30 horsepower fan en hy werk saam met sy burner. Hierdie is sy burner. Sy burner werk met 'n diesel air mixture en GSI supply natuurlik vir jou die compressor, die fuel pump, alles kom saam en jy kan hom kry in 'n single soos ek genoem het of 'n double. Die een met die twee burners en fans, hy gaan vir jou tussen 40 en 50 tonne uur doen, ook op 5 moisture punte. Alright, I just want to introduce you all to Tony Kloosten. He's our boss at GSI South Africa, the proud owner, and lovely to have him at Nampo. Oh, wonderful to be here, guys. Yeah, always a special occasion to be here at Nampo. We've been here now for 28 years, as you can see by our stand or whatever, here to support our farmers and obviously our clients and friends. And we wish everybody, obviously, a wonderful show and all the best to everybody. Dan hierso by Nampo het ons Versaloop. Ons het sommer net so kort enetjie aan mekaar gesit vir julle as 'n voorbeeld. Jy kry hom ook in verskillende kapasiteite wat hy kan beweeg, van 60 ton tot 100-200 tonne uur. Die voordeel van hom is hy kan lekker ver span sonder dat hy gesupport moet word deur 'n walkway, so dis 'n meer cost-effective manier om die produk te skuif en hy skuif die produk baie sag, soos jy kan sien het die paddle, hier's 'n voorbeeld van die ketting wat binne in hom loop en hy het plastiek om die kante hier.
So daar's geen sin staal op staal nie en hy skuif die produk mooi sag. Dan aan hierdie kant het ons weer fans. Hierdie is wat ons noem central fugical fans. Hulle ligdruk is baie sterker as die wine axle fans. Hulle kom ook in verskillende groottes, hang af van die grootte van die silo natuurlik weer eens, van omtrent 3 horsepower tot 30 horsepower wat jy kry met hulle. En ja, hierdie is twee kleintjies wat ons hier gesit het vir 'n voorbeeld vir almal om te sien. Dan nog een dingetjie waaroor ek graag sou wil praat hier by Nampo. Hierso het ons een van die heel eerste silo's wat by Nampo opgesit is. Hy is in 1998 opgesit. Nampo het hom vir 'n paar jare gebruik saam met ons put en nog 'n GSI kommersiële elevator wat hier langs hom staan. En hier staan hy vandag nog in honderd bewerkende toestand. En binnenkant in hom het hy ook vol deurligtingsvloer in. En hy het wat ons noem 'n sweep auger ook in, wat natuurlik die silo skoon maak, dat jy minder arbeid hoef te gebruik om die laaste produk uit die silo uit te kry. Ons het so 'n halwe staircase op die kant gebou, sodat jy kan net sien, jy kan 'n staircase op hom sit. Maar ja, dis hoe een van ons silo's lyk na oor die 20 jaar. Vir enige navraag, julle is meer as welkom om ons te skakel by GSI South Africa. Ons help graag en ons is reg vir julle. Baie baie dankie.